Goeiedag vriende, welkom by dag 5 van ons oordeenkings. Dankie dat jy die week saam met my in die geloof gewandel het. Ons toneel is die see van Tiberius. Die disippels weet nog nie eintlik wat hulle moet dink van Jesus se kruisiging en opstanding nie. Die deure van die huise waarin hulle bymekaar was, was gesluit omdat hulle bang was vir die Jode. Petrus keer toe terug na sy vorige beroep, naamlik om vis te gaan vang. In hierdie onseker tyd verskyn Jesus aan Petrus en hy vra vir hom 3 maal: "Petrus, het jy my lief?" Heel waarskynlik kan dit ook dui op die tyd toe Petrus Jesus 3 maal verloon het, toe hy gesê het: "Maar ek ken nie hierdie man nie, ek ken nie Jesus van Nasaret nie." Maar toe Jesus vir hom hierdie vraag weer vra, doen hy introspeksie. Dit beweeg hom tot trane. Dan onthou hy hierdie gebeure wat plaasgevind het. Hy het seker gedink aan die woorde van Jesus toe Jesus sy disippels gewaarsku het dat die Satan hulle loyaliteit sou toets. Maar toe antwoord hy Jesus: "Here, U is die kenner van my hart. U weet alles. U weet dat ek U liefhet." En wat doen Jesus? Jesus herstel Petrus weer in sy roeping. Petrus, jy het nou net vis gevang, maar jy gaan weer visser van mense wees. Jy gaan die rots wees waarop ek my kerk, my gemeente gaan bou. Volg my. Vriende, die wêreld is 'n gevaarlike plek op hierdie oomblik, maar vir die kerk gee die Here soveel geleenthede. Ons lees in Openbaring 3 vers 7 dat die Here vir ons as sy gemeente en vir ons as gelowiges deure van diensbaarheid in hierdie wêreld gaan oopmaak. Die vraag is ek en jy oop vir hierdie oomblik om soos Petrus ja te antwoord? Om in hierdie tyd te leef wat ons glo en waarin ons glo. Om ons oog op Jesus te hou wat die begin en die volëinder van ons geloof is. Kom ek bid saam met jou. Here, laat ons met U verenig lewe, U wat die ware wynstok is. U krag gee ons voortdurend lewe, deurstroom, besiel en seën ons, sodat ons altyd vrugbaar bly. Amen.